Is die vierde nijverheidsrevolutie een volgaar story of werkelijkheid? Is dit iets waaroor Suid-Afrikaners denk te midden van die Eskom-uitdagings of is dit iets wat eindelijk net voor die ontwikkelde landen bedoeld is? Die vraag wat ook niet genoeg gevraagd wordt nie, is dit iets waarvan taalkundiges en die diverse taalgemeenskappe in Suid-Afrika moet kennis neem? Die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns, die Solidariteit Navorsingsinstituut en die ATKV het om die rede kragte saamgespan en onlangs 'n reeks gesprekke oor die vierde nywerheidsrevolusie in taal aangebied. Dit is vandaag het eerste seminar wat ons gereël het oor taal en die vierde nywerheidsrevolusie. Daar is nog niks gesê daaroor nie. Daar is baie gesê oor die vierde nywerheidsrevolusie, maar wat is die effek wat dit op taal het? En met al die taaltechnologie en alles wat die initiatieven wat nou in Suid-Afrika en reg oor die wêreld wat nou gebeur, kan ons maar weer dat taaltechnologie en die vierde nywerheidsrevolusie beteken meertaligheid. En wat ons vandaag wel gezien het is, waar staan ons, wat moet ons nog doen in Suid-Afrika en in watse verschillende industrieën is daar nou al ontwikkeling gedoen en wat moet ons doen om verder meertaligheid in die werksplek en in verschillende domeinen te verbeteren. Tijdens die eerste bijeenkomst was daar oorsigtelijk gekyk na wat die vierde nywerheidsrevolusie behels en wat die moontlikhede vir hierdie revolusie in Suid-Afrika is. Suid-Afrika staan nie stil wat die ontwikkeling van taalhulpbronne betref nie. Maar wat is die stand van taaltechnologie in Suid-Afrika en is daar genoeg digitale taalhulpbronne in Suid-Afrika? Nog een saak wat ter sprake gekom het is die moontlike impak van die vierde nywerheidsrevolusie op die gebied van vertaling. Volgens Pieter Geldnys, Suid-Afrikaanse toekomstkundige en directeur van die Instituut vir Tegnologie, Strategie en Innovasie, is daar baie geleenthede wat in hierdie gebied voorlê. In Amerika sien ons 'n geweldige groot opname van die intelligente luidsprekers. Daar's 'n idee dat al baie naby aan 500 miljoen gebruikers van die intelligente luidsprekers is. In Suid-Afrika het ons maar 2 jaar terug begin om daarmee te speel. In Suid-Afrika is daar sekere tegnologie wat nie omarm word op dieselfde manier nie, maar die rede daarachter is dat ons 'n baie klein mark is. En baie keer is die inkomste wat uit die klein mark gegenereer kan word nie die saus die kool werd as ons na bemarkingsbegrotings moet kyk nie. So, virtuele en verrykte realiteit is al reeds met ons, alhoewel in 'n baie kleiner skaal as die ander plek in die wêreld. Maar dit beteken nie dat ons in Suid-Afrika nie die tegnologie kan omarm om die wêreld rondom ons te verander nie. Vir die laaste paar dekades word Suid-Afrika baie hoog geag as 'n land wat bestaande tegnologie gebruik en dit aanpas vir ander gebruike. So ons gebruik basiese tegnologie wat ons uit ander lande uitkry en pas dit toe baie keer op 'n ontwikkelende wêreldkonteks. En Suid-Afrika word definitief hoog geag in hierdie omgewing. Ons kyk na die internet van dinge byvoorbeeld. Daar's 'n maatskappy in Suid-Afrika, hier gebore in Centurion, wat na ouer tegnologie gekyk het en gesê het, hoe kan ons 'n brug bou tussen die wêreld van die nuwe en die wêreld van die oue? En dan 'n maatskappy in staat stel om op 'n baie beter begroting om in die internet van dinge omgewing in te neem terwyl sy ouer tegnologie nog steeds sou werk. Waar ander lande in die wêreld eenvoudig sou sê, ruk uit die ou tegnologie en sit nuwe tegnologie in jou hele proses, het ons hierdie maatskappy gekry wat 'n baie meer genuanceerde fokus het. Dis internet van dinge 'n baie sterk dryfkrag waar ons ontwikkelende lande baie beter kan bystaan om deel te word van hierdie intergekonnekteerde ekonomie. Ons sien ook baie nuwe denkpatrone wat ontsluit word. Onthou, in Suid-Afrika het ons 'n mikrokosm van verskillende inkomstegroepe en kulture en daarom word baie saakmodelle eers hier getoets voordat dit in ander plekke in die wêreld uitgerol word. Ons kyk na byvoorbeeld die discovery model of 'n hele paar ander tegnologieë waar ons na veranderinge in die gebruikersgedrag van mense moet kyk voordat ons dit in ander plekke in die wêreld uitrol. Byvoorbeeld die sogenaamde motor vision idee van discovery waar jy gebruikersgedrag anders deur iemand meer voordele te gee as gevolg van hoe hulle ry of nie, is hier in Suid-Afrika ontwikkel en dan na die res van die wêreld geneem. So ons is 'n baie interessante mikrokosm waar tegnologie getoets kan word
in een baie, baie dynamische en partykeer moeilike omgeving. Als gevolg van die grootte van ons mark, kry ons nie altyd die blootstelling aan nuwe tegnologie wat ander lande in die wêreld kry nie. En dit beteken dus ook dat ons nie baie maklik hierdie tegnologie kan aanpas na die rest van die wêreld nie, omdat dit baie moeiliker bekombaar is hier in Suid-Afrika. So, ek moet ongelukkig sê dat ons in die laaste paar jaar iets wat teruggestap het in die omgeving van tegnologiese ontwikkeling. Dit beteken nie dat die vaardighede nie hier is nie, maar ons kan juist sien dat die vaardighede wat juist hier groei, een geweldige groot aanvraag in die rest van die wereld het. En dat Suid-Afrika een baie, baie goeie broeiarea is, waarin tegnologie ontsluit kan word en aan die wereld aangebied kan word. Ek persoonlik dink ons is op die vooraand van een bloeitijdperk vir veeltaligheid. Juist as gevolg van die feit dat rekenaars in een veeltalige omgeving nou na mense kan luister en op hulle kan reageer. En ons weet allemaal dat ons moedertaal baie naby in ons hart lê. Hoe wonderlik sal dit nie wees as ons dan in ons moedertaal met rekenaars kan communiceren en een hele era van nieuwe ontsluiting kan gee aan ons jeugd door in Afrikaans dit te doen. As ons kyk naar die wonderlike era waar jy in jou eie moedertaal met die tegnologie kan praat en dit intyds jou woorde kan omskakel in 'n ander taal en aan iemand anders kan speel, sal dit die grense tussen die medie dramatisch afbreek. Ek dink tegnologie is op die voorpunt van 'n wonderlike era waar dit 'n kardinale rol gaan speel om die communicatie tussen mense dramatisch te verander. Die doel van hierdie reeks gesprekke is nie net om akademies naar die saak te kyk nie, maar ook om te kyk hoe dit die algemene Suid-Afrikaner sy taalgebruik sal raak en beïnvloed. Ek is Mia Slabbert en dankie dat jy saam met my is.